is Nova Nodee, Laerskool Nelspruit, graad 4, N01. Ek lees vir julle 'n uittreksel uit 'n Tyrannosaurus in die groentetuin deur Nick Falk. Daar's nêrens meer dinosourusse oor nie, behalwe by my. Ek het een. Kom ons probeer dit, sê Toby. Op ons tone loop ons van die tuin af tot in die pad. Die Tyrannosaurus volg ons. Hy kyk vol verwagting na my. Ek dink hy wil nog 'n steak hê. Ek wil glad nie daaraan dink wat hy gaan doen as hy besef dat ek nie meer steak het nie. OK, kom ons kyk wat gebeur, sê Toby en blaas so hard as wat hy kan op sy dinosaurus fluitjie. Niks gebeur nie. Nie aanvanklik nie, in elk geval. Die fluitjie maak geen geluid nie en die Tyrannosaurus kom niks agter nie. Hy bly net na my kyk en wag vir nog steak. Maar toe, na 'n paar sekondes, begin 'n hond blaf. En toe nog 'n hond. En vinnig begin al die honde in die buurt blaf. En dit is regtig lawaaierig. En dis 'n probleem. Maar nie naasby so 'n groot probleem as dit wat volgende gebeur nie. Chila kom deur ons oop tuinhekkie aangehardloop. Sy ruik vies. Ek dink sy gaan weer na my bout tap. Maar ek is verkeerd. Sy is nie agter my bout aan nie, maar agter die dinosourusse aan. Chila hardloop reguit na die Tyrannosaurus toe, spring op en byt hom aan sy stert. Die Tyrannosaurus hou nie baie daarvan om gebyt te word nie, glad nie. Hy gee die alle vreeslike brul en begin in die straat afhardloop. Kraak! Hy klap op meneer Nou se kar en dit spat soos 'n tamatie oop. Wakka! Hy hardloop teen 'n lamppaal vas en knak dit soos 'n stokkie. Kadoef! Hy storm reg deur Dora van Tondersyne. Chola is steeds agter hom aan en byt hom aan die hakke. Oral in die straat sit mense ligte aan.